Ja? Papa, is papa hier binne? Ek wil nou dadelik met papa ernstig Mario, praat. Papa is besig. Ek het vir jou gesê, maar wat is dit? Ja, ek moet dadelik nou met papa praat oor iets. Nou kom dan en laat ons maar praat. Okay. Papa, ek wil nie meer in hierdie skool wees nie. Kan ons nou dadelik terugtrek Gauteng toe? Hoekom, Mario? Jy weet papa is net verplaas. Ek het dit vir jou verduidelik. Ons kan nie terugtrek nie. Hoekom hou jy nie van die plek nie? Nee, ek hou van hierdie plek, ons nuwe huis en die berg is mooi hier buite, maar ek haat hierdie skool. Nou, hoekom haat jy die skool? Is dan so 'n mooi skool. Ek sou geluk het om in daai skool te wees. Ja, maar die kinders spot my, hulle sê ek praat snaaks. Hulle vra die hele tyd van ons of ons 'n stronthuis het. En dan sê ek ons het nie 'n stronthuis nie, dan vra hulle ek moet dit net weer sê. En niemand wil my maatjies en feesie. Ek sit elke pouse alleen in broodjies en ek wil nie meer hier wees nie. Ai, Mario, ek is jammer om dit te hoor, maar ek weet nie wat om die situasie te doen nie. Papa is nou hier, ons het hiernatoe getrek. Ek het dit vir jou verduidelik. En dit klink vir, het is nie vir my lekker om te hoor jy is ongelukkig by die skool nie. Maar ek kan nou niks daarmee doen. Kan jy moet maar die beste probeer maak. Maar gelukkig is dit daarom ons nou al Woensdag vandag. So is nog net 2 slapies, dan is dit naweek en dan is ek ontslaaf van daai spul. Ai man, papa wil nie hierdie so wees dat jy nou net weer vir naweke nie. Ai man, papa wil hê jy moet lekker wees by die skool. Ag, ek hoop die dinge werk vir jou uit man. Ai. Dit klink goed, kom maar in, kom maar in. Papa, raai wat, ek het 'n maatjie gekry. Sjoe, dis lekker om te hoor. Wat is 'n maatjie se naam? Jasper, sy naam is Jasper. Is hy ook nie in die skool? Nee, hy is sommer hier gebore in hierdie dorp en hy is in 'n ander klas. Hy het pouse alleen daar buite gesit. Toe stap ek in hom toe te vra of hy 'n stukkie van my pizza wil hê. En toe gesels ons lekker en hy het 2 sissies en hy speel ook rugby. Sjoe, maar hoekom het hy dan alleen gesit? Is hy ook alleen soos jy? Nee, hy het net vandag alleen daar gesit, maar hy het baie maatjies in sy klas. En weet papa nie, hy het gevra of ek daar kan kom oorslaap. Oorslaap? By hom? Ja. Jo, dis 'n bietjie vinnig, maar ons sal vir mamma vra. Ons sal moet hoor by mamma of jy kan gaan oorslaap by, wat is sy naam nou weer? Jasper. By Jasper, maar papa sal nog met Jasper se mamma hulle ook moet reël en net hoor of dit alright is met hulle. Maar ek dink nie kan 'n probleem wees nie. Jo, dis mooi. Dit is so lekker om te hoor jy het 'n maatjie. Jo. Jippie, ek het 'n maatjie, ek het 'n maatjie. En papa, ek is baie jammer oor al die lelike dinge wat ek van die kinders en die skool gesê het. Ons moet nooit hier wegtrek nie, hoor? Ek is so bly om te hoor, want my werk gaan my nie wegvat nie. Papa moet nou ongelukkig hier bly. En wie weet, dalk stel jy voor in sy maats. Ja, dan kan jy nog ander maats ook by.